Ik is graag daar Stoels, ik is deel van die vrienden van die tolhuis. En ons is bezig met grote uitbreidingen bij die tolhuis, nieuwe verwikkelingen. Die baanhuis is pas gebouwd en om daarmee samen te skakel het ons gedink ons wil die jukskybaan nie bou. Want het skakel so recht bij die traditie van die baans en van die sportgeriewe van die oudtijd. En ons kinders vooral weet niks daarvan, so ons wil graag van hulle blootstel aan so 'n heerlijke activiteit waar hulle sommer kom leer van oudtijdse speletjies. Kom jy is juksky? Wel, ek dink juksky skakel met die ossewaan en die jukke wat daarna gebruik word en so dit is maar een aanvulling daarvan. Mens kan natuurlijk kennekie en allerhande ander activiteiten ook, soos kleilat gooi, ketieskiet enzovoorts invoeg, maar die, daarvoor het mens nie een speciale terrein nodig nie. Die jukskybaan moet daarom nou so'n bykie sand in kry, so ons hoop ons gaan bykie sand gooi.